Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordenkings op hierdie pragtige Vrydagoggend. En ek hoop daar waar jy ook al is, dat dit vir jou baie mooi dag sal wees. Onthou dat ons vandag pannekoek bak hier in Wenen. Nou hoor ek die krag is vanmiddag 'n hele lang ruk af. Ek dink as ek nou reg onthou van 1:00 tot 5:00 toe. So jy gaan ek nou nie kan kos maak daai tyd nie. So dis 'n goeie tyd om dan te sê ja. Kom maal jy druk paar pannekoeke hier so by die pastorie. Baie welkom. Hoop ek sien julle allemaal hier. Vriende, ons gaan voort met 2 Korintiërs. 2 Korintiërs 12 vanaf vers 14. Paulus skryf hier verder. Kyk, dis nou die derde keer dat ek gereed is om na julle te kom. En ek sal nie geldelike oorlas wees nie. Want ek soek nie julle besittings nie. Maar vir julle. Het is nie die kinders wat moet spaar vir die ouers nie, maar die ouers vir die kinders. Wat my betref, sal ek met graagte betaal en myself as betaling gee ter wille van julle siele. As ek julle oorvloediger lief het, waarom ontvang ek dan minder liefde? Nou goed, ek het julle dus nie belas nie, maar aangesien ek 'n slinkse mens is, het ek julle gewoon met lus gevang. Het ek julle miskien uitgebuit deur een van die wat ek na julle gestuur het? Ek het Titus aangespoor en die broer saam met hom gestuur? Het Titus julle miskien uitgebuit? Het ons nie in dieselfde gees en dieselfde voetspore gewandel nie? Julle dink reeds lankal dat ons onsself teenoor julle verdedig. Deur Christus praat ons in die teenwoordigheid van God en dit alles geliefdes is om julle op te bou. Ek is bevrees dat as ek kom, ek julle miskien nie sal vind, soos ek graag wil het nie. En ek deur julle bevind sal word, soos julle graag wil nie. Dat daar miskien onenigheid, jaloesie, woede uitbarstings, selfsug, kwaadpratery, geskinder, verwaandheid en wanordelikheid sal wees. Dat wanneer ek kom, my God my voor julle sal verneder, en ek sal treur oor baie van die wat vroeger gesondig het, en hulle nie bekeer van die onreinheid en onsedelikheid en losbandigheid wat hulle bedryf het nie. Vriende, ons lees tot sover. Weet jy, as jy die tekst lees, jy kyk na die context en wat hier aangaan, dan is Paulus besig om met die gemeente te praat, en hy sê wat is sy aard, hy sê het goed om hulle op te bou, om hulle gelowig aan te spreek oor sekere goedes. Maar typies mense, is die reaksie dat hulle, ja weet, Paulus het nou hierdie een of ander issue, iets het om ontstel, iets het daar gebeur, hoor wat gebeur, ons doen het dikwels, ek hoor dit hoeveel keer in die kerk, iemand hoor iets, een dominee preek, en iemand sê, ja, iets het met die dominee gebeur, iets het om ontstel. Vriende, wat van? Hy, kom ek hoor die woord van die Here, en wat sê die woord van die Here vir my in hierdie situasie? Ons is so makkelijk om het om te draai, en die een wil die woord bring, is nie, ja, daar is nie die een of ander ding, daar is een of ander issue, dis wat die gemeente met Paulus gedoen het. Terwyl het eindelijk gaan oor die evangelie, en terwyl ek en jy eindelijk in nederigheid moet sit en hoor, en vra, is hier die woord van die Here, en ja, dis die waarheid, dit is die Here se woord, en daarom moet ek daar aan aandag gee. Daarom moet ek na my eie lewe kyk, en vra my, wat wil die Here ook van my sê? Amen. Heer Almachtige God, leer ons om opreg te luister na U woord. Leer ons om te hoor wat U sê in die naam van ons Heer Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy baie mooi dag hê. Tot ziens.